1 Korintiërs 15:52, in 'n oomblik, in 'n oogwink sal ons verander word. Daardie woordjie oomblik is die Griekse woord atomos, wat beteken tyd wat nie gesplits kan word nie. In dieselfde oomblik het ek nog hierdie liggaam en die volgende oomblik het ek 'n verheerlikte liggaam. Die een oomblik sal jy nog 'n bril dra en die volgende oomblik sal jy nie meer 'n bril dra. Die een oomblik het jy nog vals tande en die volgende oomblik sal jy die regte goeie tande weer hê. Die een oomblik sal jy nog met 'n kierie loop en die volgende oomblik sal jy hom weggooi, sal dit nie nodig wees nie, volmaak in 'n oomblik. Prys die naam van Jesus. En daarom sê ek, dit moet ons grootste troos wees, dat dit gaan gebeur en dat Jesus enige oomblik kan kom en enige oomblik kan dit gebeur. Loof sy wonder naam.